hierdie is nou jou. Wanneer jy dit dra, verteenwoordig jy die hele familie. Enige ledemaat waarop ek tattoo voorkom, amputeer ek self. Kan jy jou pa imagine as jy een van die kosse sprakies met huis te bring? So, ontmoet my nieuwe kerel. Sing jou woorde teen my vas. Jou hele lewe in die pas. Ons hierdie avontuur te paard doen. Is die liefde nie mooi nie? Wat doen Flappy? Soek die appel, daar is hy, kyk, sa, ja!